Cornus, hoe is aardklop vir jou? Dit is vrek lekker. Ons is Francis en Bian Victor, ons besit kerst-scented candles. Ons is nou, dit is ons eerste keer hier so by die mark en ons voel dit is 'n uiterste blessing om hier te wees. Dit was regtig vir ons so ver 'n great experience gewees. My man lief moes nog voorraad vir ons gebring het, want ons het gisteraand op uitverkoop. So dit was regtig vir ons 'n great experience. Ja, awesome. Love you Afrikaans, love you mense, die bier is koud, so dit is regtig baie, baie lekker. Dit is baie lekker, daar is definitief baie gees en dan is dit baie hittig vandag. Weet jy wat, ons het nou eintlik nou nog net hier aangekom, so ons is nou nog net so deur een of twee tente, ons het eintlik gou fiets gery vanoggend. So nee, ons is besig om nog te kyk hoe lyk dinge hier so, maar dit lyk lekker. Hallo, ek is Monique, ons is van Pretty and Pizzazz. Ons verkoop oorwelle en allerhande mooi goedjies vir vrouens. Ons is van Parys en ons is nou al 3 jaar hier op aardklop. Dit is baie lekker, dit is baie warm en die mense is vriendelik. Oeh, aardklop is baie lekker. Ek is so bly COVID is nou verby en dat ons nou weer net lekker kan aardklop hou in Potchefstroom. So dit is regtig lekker, is verskriklik warm. Maar die atmosfeer is baie lekker en ek dink ja, die verkope gaan goed. Dit is ons eerste keer wat ons nou by aardklop is en ek moet sê dit gaan baie goed. Ons is baie dankbaar om hier te kan wees. Ons besigheid se naam is Annabel en ons verkoop Bybeltema produkte en kaalvoet skoene. Van ons produkte is gemaak van herwinde plastiek bottels. So dit is regtig iets uniek en dit is masjien wasbaar. En dan ook ons kaalvoet skoentjies. Lekker vir die strand of om oral te rond te loop, want jy kan hulle regtig oral gebruik, want hulle het rubber soeltjies. Sê vir my, wat doen jy vandag hier so by aardklop? Ek eet en speel hier so. Wat verkoop die bybelgoeders? Wat verkoop jy hier so van die bybel? Jesus geboorte en Rut en Daniel Lukael en Noah in die ark. Dit is baie oulik. En sê vir my, geniet jy aardklop, is dit vir jou lekker? Ja. Oh, dit is wonderlik. High five, dankie. Dazai.